Hallo, welkom hier so by Farmhoek. Ok, Sekeni se Kelvoer Boeredag. Gaan een bietjie kyk hoe lyk dit as jy daar van die Kelvoer Kerwer af direk in 'n baler, baal hom, rap hom en so voort. Right. So. Haak jy dit sien? Baas Kerwer, stap om in, baal wat hy net uitgekom het. Hy word nou gerap. So verduidelik my gou vinnig wat gaan hier. Want ons kerf die kelvoer nou daar staan, daai ding word nou net die kerf fyn gekap, binne in die baler gegooi. Dan binne 2 minute haal ons al die suurstof uit daai baal uit. Ons sit hom mooi agter hier so ons weer. Lekker gekompakteer, lekker goeie kuilvoer en dit is ons plan, is om goeie kuilvoer te maak. Hoe haal jy hy suurstof uit om uit? Wel, hy word dadelik gehaal binne 2 minute. So hy is nie, weet hy kan nie, hy word nie so doodgestel dan rol hy net af op die stoppel. Dan rol hy af op die stoppel en dan is het einde van die story. En dan, ja. As jy hom nou kom vat, hoe vervoer jy hom nou hier vanaf? Kyk, ek het maar 'n trekker met 'n grab, hier ja. Is baie zwaar, is nou nie twee ouwens wat hom gauw met 2 planke op 'n bakkie rol nie, maar hy is nogal baie taf, op die ander plaas, per ty keer gooi ons hulle somme van die lorry af en hulle baas plaas. En dan sê vir my inoculante en hy type van goed. Alles word in my kerwer ingesit, reg uit hier binne in, ons het klaar inoculante in as ek in die baler uitkom. Daar is ook 'n opsie op die baler as jy nie hierdie type kerwer het nie, wat ook dan nou inoculante in die baler ook kan wys. Ok, so ek kan hom aan in die baler ook doen. Yes. Koste om basis so baal geraap te kry met die baler. Man, op hierdie 12.20 is ons koste so by die 110-120 rand per ton. Ja. En dan op die 8.20, die kleintjie, daar gaan ons dan so 170 rand per ton. En jy sê kleintjie, is dit dan 'n kleiner baal? Kleiner baal, hy is so 300 kilogram. Ja, man, dis daai baalkie met daar is so'n klein balkje, ons gaan nou ook een demo met hom hou, hy kom van die ander kant af terug.
En gewasse? Gewasse mielies, ons gaan vandag vir julle wys hoe om kelvoer te maak van lucerne en van kraal. Ek sê ek jy raak klink vir my baie baie goed. Emia, dankie. Rantje, dit is Emia van Sekeni. Kelvoer. Jy wil kos bere, die type van goed. Dit is maar die toekomst. Jy belangstel, sit vir het knopje onder. Kijk uit, ons gaan een beetje gras en die sering en aardig op doen en dan gaan ek kijk om iemand te krijg om my te vertel oor die hoek.